praat vanmôre. Amen. Kan ons maar wat diep goed praat? Amen. Diep goed praat. Amen. Wat pastoore nie met hulle gemeentes praat? Amen. Halleluja. Ja. Ja, daar is nog niks wat ons nie woord gepraat het. Ons is nie bang vir die woord nie. Halleluja. Ons is die woorders nie, ons is daders. Dit is God. Die Here sê julle doen dit so, dan doen ons dit so. Halleluja. Ons gaan lees Matteus 28 vers 8. Sjoe. Ek sê vanmôre, ek lewe so onder die krag van die Here. Ek weet nie waar ons wat vanmôre. Halleluja. Prys God. Matteus 28. Dit is 'n baie bekende hier. Vers 8. En jy moet by my bly. Dit wat ons nie vanmôre klaarmaak nie, gaan ons vanaand klaarmaak. Maar klaarmaak kan ons hierdie woord dwars deur werk vanmôre. Prys God. Ek kan my horlosies afval. Ons gaan die kollekte vat en dit gaan net af. Ons is nie tyd. Dis die Here se tyd. God praat. Oor die Here. Vers 18, en Jesus het nader gekom, met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee, onderstreep dit, alle mag, in die hemel en op aarde. Gaan dan heen, opdrag, verantwoordelikheid, skryf daarby, verantwoordelikheid, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou, wat ek julle beveel het. Amen. En kyk, onderstreep dit, en kyk, ek is met julle, al die dae, tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. Amen. Sê die Here dit mooi af. Prys die Here. Ek wil net hier stil staan. Net 'n persoon wat alle mag op die aarde het, kom hierdie woorde spreek. Niemand anders kon dit spreek. Die enigste persoon wat mag gehad het om hierdie woorde te spreek, was Jesus. Want hy het alles onder hom ingebring. Daarom, omdat hy vir hulle begin en hy sê vir hulle, aan my is alle mag gegee. En wat doen ek nou? Ek gee daardie mag wat ek het gekry, gee ek nou aan julle oor. Met ander woorde, my verantwoordelikheid. Ek het die aarde toe gekom om met mense te praat en mense te leer ken nie. Ek het gekom om te soek wat verlore is, sodat hulle gered kan word. En dis die woord wat die Here vanmôre vir Westmoed wil gee. Dat Christus op 'n dag vir jou en my voor ons kom staan het en gesê, onthou een ding. Ek het jou nou gered, nie om te gaan sit en niks doen nie, maar ek gee jou nou die verantwoordelikheid, gee ek nou in jou hande oor. Daai verantwoordelikheid is om te gaan en disippels te gaan maak, en ek alleen kan vir jou die verantwoordelikheid gee, want ek alleen het die mag om dit te doen. Amen. Okay. Dit was die eerste stap. Die eerste tree in jou en my lewe. Toe ons voor Jesus kom staan, toe sê hy, ek het al die mag, ek gee nou vir jou al die mag, en jy moet nou gaan doen wat ek veronderstel was om te doen op die aarde. Maar julle sal baie meer as ek kan doen, want ek was net een ouetjie, en julle gaan baie ouens wees, aan die einde van die dag, om dit te kan doen. Dis die opdrag in die kerk. Maar van daar af het 'n paar goed gebeur tot nou toe. En daarom is ons in die moeilikheid vanmôre. En een van daai goed gaan ek nou kyk vanmôre in diepte, want dit is die grootste probleem wat in die kerk en in die liggaam van Christus nou oor die wêreld is. En weet jy wat 'n woordjie is dit? Luiheid. Ek het nie gesê, kan ons maar sê. Ons gaan hom 'n bietjie oopkraak vanmôre en kyk hoe lyk hierdie ou. Luiheid. Loof die Here. Jy dink seker nou jy sê vir jouself, wat soek ek nou vanmôre hier? Ek het nie 'n leier op my kop. Nee, almal sit langsam. Prys God.
Die Here gaan ons weer werk vanmôre, halleluja. Ons het daai skrif gelees, kom ons gaan na Spreuke toe. Spreuke 6. Kyk, ons moet net so 'n bietjie opwarm. Spreuke 6. Halleluja. Vers 6. Dankie die Here. Spreuke 6 vers 6. Jy weet hoe lank sy moeilikheid vanmôre. Dankie die Here. Halleluja. Kom ons is daar om die kerk. Vers 6 begin. Gaan na die muur. Kom maar. Lea. Kyk na sy weer en word wys. Hy wat geen aanvoerder, opsigter of heerser het nie. 3 goed wat die Here hier noem. Hy het nie een van daai goed nodig om vir hom te vertel hy moet iets doen nie. Hy doen dit uit homself. OK, gaan ons 'n bietjie verder gaan. Maak sy brood klaar in die somer. Daar is sy voedsel weg in die oestyd. Hoe lank, Lea, sal jy bly lê? Wanneer sal jy opstaan uit jou slaap? Nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie hande vou om uit te rus. So kom dan jou armoede soos 'n rondloper en jou gebrek soos 'n gewapende man. Die Here gee vir ons alles. Hy maak die stelling, gee vir ons die antwoord, alles. As ek en jy vanmôre in armoede sit, is dit jou en my eie skuld. Hier is die sleutel, sê die Here vanmôre. Nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie hande vou om uit te rus. So kom dan jou armoede, soos 'n rondloper, jou gebrek soos 'n gewapende man om jou te oorrompel. Nou raak ek bietjie stil hier vanmôre. Wat gaan aan? Julle lees? Baie lekker. Dankie broer Mike. Die Here. Kom ons gaan na Matteus 13 vers 44. Ons moet net hierdie goed in die Bybel sien. Want ouens sê, "Wel ek glo nie wat hy sê nie." Ek wil jou die Bybel wys. Nou moet jy dit glo. Matteus 13. Die Here. Ons gaan lekker kuier vanmôre wees voort. Amen. 13:44. Die Here. Verder is die koninkryk van die hemele soos 'n skat wat verborge is in die saailand. Ons streep dit. Dit is soos 'n skat verborge in die saailand. Weggesteek, begrawe. Wat 'n man kry en wegsteek en uit blydskap daaroor, gaan hy en verkoop alles wat hy het en hy koop daardie saailand. Hou dit in die gedagte. Ons gaan 'n bietjie hier skep vanmôre. Liewe Here, nou gaan ons na ons eintlike skrifgie toe. Ons kern Matteus 25. Matteus 25 vers 18. Maar hy wat die een ontvang het in die grond gaan grawe. Nou die vorige skrif wat ons gelees het. En die geld van sy heer weggesteek. Hy het daai skrif gelees die vorige keer, maar hy het net verkeerd geïnterpreteer, lyk dit vir my. Vers 19. En na 'n lang tyd het die heer van daardie diensknegte gekom en met hulle afgereken. Skryf bietjie langs afgereken, die oordeel. Dit vind ons in Matteus 18 vers 23, jy kan dit by die huis gaan lees. En die een wat die 5 talente, skryf langs talente, verantwoordelikhede. Ouens sê dis sangtalente en allerhande, dis verantwoordelikhede wat God vir ons gegee het. Onthou die dag toe by ons kom staan en toe gee hy ons 'n verantwoordelikheid. Toe sê hy, julle ouens moet gaan en julle moet ander disippels gaan maak. Julle moet nou nie bly soos julle is nie, julle moet ander gaan maak. Dis die verantwoordelikheid wat God vir ons gegee het. Dit was ons letter of appointment, soos die Engelsman dit nou sê. Dit was ons letter of appointment. Met ander woorde, toe ek sê, Here, ek meld aan vir diens, toe sê ek, teken die letter of appointment. En wat is dit? Gaan en maak disippels. OK. Ons by. So ons begin vers 20 weer. Die een wat die 5 talente ontvang het, kom en bring 5 ander talente en sê, meneer, 5 talente het jy aan my toevertrou. Hier het ek 5 ander talente daarby verdien.
aktiewe getrouheid en verantwoordelikhede in Christus se take en uitvoering daarvan. Het ek sommer so langs geskryf. Jy kan dit ook daarby skryf. Dis 'n aktiewe getrouheid en 'n verantwoordelikheid in Christus se take en uitvoering daarvan. En sy Heer sê vir hom, mooi so, goeie en getroue dienskneg, onderstreep dit. As die Here ons net vanmôre kan help en in die toekoms dat ons hierdie woorde eendag kan hoor wanneer ons by die oordeel staan. En die Here vir ons sê, mooi so, goeie en getroue dienskneg, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou Heer. 22. En die een wat die 2 talente ontvang het, kom ook en sê, meneer, 2 talente het jy aan my toevertrou. Hier het ek 2 ander talente daarby verdien. Hy het 2 ekstra verantwoordelikhede bygeneem op homself. Hy het nie net gebly soos hy is nie. Sy Heer sê vir hom, mooi so, goeie en getroue dienskneg, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde van jou Heer. 24, ons kernskrifgie vanmôre. En nou moet jy baie mooi bybly. Ons gaan nou die Bybel neersit en dan gaan ons preek. 24 sê, die een wat die 1 talent ontvang het, kom ook en sê, meneer, ek het u geken, onderstreep geken. Hy was nie 'n vreemdeling vir hom nie, hy het hom geken. Dat u 'n harde man is, onderstreep dit. Hy het in sy eie mind opgemaak, hierdie ou is 'n harde man. Niemand het dit vir hom gesê nie, hy het dit sy eie besluit. Wil jy iets wys vanmôre, wat jy die bank uit gaan skud? Dat u 'n harde man is, wat maai waar u nie gesaai het nie. Hy het klaar sy gedagte opgemaak oor die Here. En by mekaar maak waar u nie uitgestrooi het nie. Sien 2 goed hier. Maai waar u nie gesaai het nie, dis 'n slegte gedagte wat hy van die Here in sy kop gekry het. Daarom noem ons hom sommer 'n slegte dienskneg. So skryf daar langs aan. Hy het in sy gedagte 'n beeld van die Here geskep, dat die Here sleg is en dit wat hy gedoen het sleg is. Daarom noem ons hom 'n slegte dienskneg. En ons gaan nou sien hoekom is hy sleg. Sê die by mekaar gemaak waar u nie uitgestrooi het nie. Vers 25. Omdat ek bang was, het ek gegaan en u talent in die grond weggesteek. So, dis nou nie net meer 'n slegte gedagte van God wat nou by hom was en hoe harde man hy is en hy maai waar hy nie gesaai het nie en al daai goed nie. Die gedagte het oorgegaan na handeling en die handeling het veroorsaak dat daar lyding by hom ingetree het, want in steede van te gaan werk met die talent het hy dit gaan begrawe. Sien nie wat gebeur? As jy een sonde in die lewe toelaat, nou kom ander sondes by. Sonde maar sonde. Die Bybel. So het hy 'n gedagte toegelaat. In sy agterkop het hy hierdie meester van hom of hierdie werkgewer van hom gekritiseer, geoordeel. Hy het alles in sy kop gedoen en hy het sommer besluit dis 'n slegte werkgewer waarvoor hy werk. En omdat hy dit klaar besluit het in sy hart, het dit lyding by hom gebring en hy was meer lus om te werk. Toe gaan begrawe hy die talent. Want hy het sleg gedink van die werkgewer en by homself het en hoekom sal ek gaan werk. Hy het eers bank toe gegaan en die geld by die bank gaan belê sodat hierdie meester van hom rente kan trek daarop nie. Hy was nog slegter as dit. Hy was lui. Hy wou nie eens bank toe loop nie. Spreuke het 'n skrif. En Spreuke sê, die man wat lui is, steek sy hand in die skottel in. Hy het dan nog moed om dit te doen. Hy steek sy hand in die skottel in, waar die kos is. Maar hy is so sleg en so lui, dat hy nie sy hand in die skottel uit wil haal om homself kos te gee nie. Iemand anders moet dit nog vir hom doen. Salomo skryf, so kan jy glo dat ons sulke lui mense onder ons het. Julle gaan moet saam met my praat vanmôre, anders dink ek is alleen.
Dis daarom 3. Ons gaan 'n bietjie diep gaan vanmôre en ek wil vir u sê, u wat die predikers is vanmôre, u moet leer want u gaan met al hierdie goed te doen kry. Sê vir jou langs jou, ek is lank nie meer 'n gemeentelid nie. Ek is 'n werker in die wingerd. Julle moet dit 'n bietjie harder sê, nee, ons moet 'n bietjie lewe kry vanmôre. Ons gaan weer sim vir 'n halfuur, dan gaan ons sit, gaan ons weer begin preek. Halleluja. Prys die Here. Nou sien ek hierso 'n klomp smiles vir hierdie ouens hier nou is nog ouer kerk nou. Nee, ons kan sê maar met dit sê ons kan gaan. Julle het al in die bank uitgespring het, wat? Vers 25. Ons het hom gelees. Ek wil net hier met skryf daar langs die openingkie van vers 25. 'n Slegte en 'n lui slaaf. Ons is op pad om ergens heen te werk vanmôre. O, prys die Here. Vers 26. Maar sy Heer antwoord en sê vir hom, jou slegte, onderstreep. Skryf nommer 1. So nou oordeel die Here hom sommer. Jou slegte, nommer 1. Nommer 2, en luie dienskneg. Nommer 2. Dis die 2 goed wat die Here by hom gesien het. Jou slegte en luie dienskneg. Jy het geweet dat ek maai waar ek nie gesaai het nie, en by mekaar maak waar ek nie gestrooi het nie. Daarom moes jy my geld by die wisselaars gestort het, en ek sou by my koms, wat aan my behoort, met rente ontvang. Neem dan die talent van hom weg en gee dit aan die een wat 10 talente het. Want aan elkeen wat het sal gegee word, en hy sal oorvloed hê, maar van hom wat nie het nie, van hom sal weggeneem word, ook wat hy het. Vers 30. Onderstreep dit. En werk. Kyk nou, die Here het hom geïdentifiseer. 2 goed by hom gesien. Jou slegte en luie dienskneg. 2 goed. En oor hierdie 2 goed kom 'n oordeel oor hom in vers 30. En werk die nuttelose dienskneg. Onderstreep nuttelose. En by nuttelose kan jy skryf, dit beteken 2 goed. Jou slegte en lui dienskneg. Dis wat nutteloos beteken in die oë van die Here. En werk die nuttelose dienskneg uit in die buitenste duisternis. Daar sal geween wees en 'n geknars van tande. Wat praat jy, pastoor? Ek wil nog een skrif lees, kan ek maar? Romeine 12 vers 11. Kom maar, kom. Ons is positief vir die woord van die Here. Romeine. Aha. Romeine 12 vers 11. Hier moet dit. Hier moet dit. Hierdie. Dat is nou die 2 wat teenoor mekaar staan. Vers 11. Wees nie traag, skryf by traag, lui, in die ywer nie. En dan die teenoorgestelde. Wees vurig van gees dien die Here. In ander woorde, die Here wil vanmôre vir ons sê, ons moet nie traag en lui wees nie, ons moet vurig van gees wees. Halleluja. Prys God. Vader, ons dank U vir die teenwoordigheid. Ons dank U vir die Heilige Gees wat oor hierdie plek is vanmôre. O, ek wil bid van hierdie ou plek vanmôre soos 'n ou mat en skud hom uit. Skud al die stof uit. Skud al die leegheid by die hek uit daar buitekant. Here, rig ons weer op soos wat ons was in die begin, met daardie eerste liefde, met daardie vurigheid in ons harte. Halleluja. Vurigheid om die werk te doen. Vurigheid om die liefde en te doen dit wat die woord sê. Halleluja, gemaak elke woord lewendig in ons hart vanmôre. Here, ek bid vir elke oor in hierdie plek. Besny dit nou in Jesus naam. Halleluja. Bid elke roofvoël, bestraf julle werke vanmôre om die gedagtes van die kinders van die Here te kom steel hier in sy huis en weg te vlieg daarmee. Ons bestraf julle en jaag julle weg in die naam van die Here. Halleluja. Elke gedagte sal daar kom, elke saak sal daar val. Waar jy geroep het, dit moet val vanmôre. In Jesus naam. Halleluja. Kom ons gee die Here 'n lekker applaus.
Hy sê nou, baie jong Christene, as hulle net by die Here uitgekom het, of meeste van hulle, is baie vurig, en hulle wil iets vir die Here doen, en hulle wil, dit wat hulle hulp vind, wil hulle dadelik doen. Baie ouers wat net by die Here gekom het, prys God vir dit. Maar in my tyd, wat ek al met die Here mee besig is, het ek baie van hierdie jong ouens gesien, hoe hulle verander na verskillende dinge toe. Ek het in my pad, op my pad gesien, baie van hulle wat regtig, as jy hom so kyk, dan sien jy hierdie ou het potensiaal. Hierdie ou kan so waar, hy kan 'n goeie werker vir die Here word. Hy kan regtig vir God iets beteken. En dan hou jy hom so rukkie dop, en dan tree baie van hulle grootmanskap in, en as grootmanskap intree, dan kan jy hom maar afskryf. En as jy hom weer soek, dan sien jy langs die pad geval. Want grootmanskap het sy hele lewe oorgeneem. Ek wil nie vanmôre oor grootmanskap praat nie, ek wil net vanmôre vir die aanmoedig kerk van die Here. As u jouself verneder voor God, dan sal die Here u oplig. Hy sal u verhoog. Moet u self tog in hemelsnaam net nooit verhoog nie. Moenie op jouself roem nie. Moenie, Paulus sê, ek roem in my swakhede. Roem in niks anders nie. Ek roem in dit wat alles van ons by my. Halleluja. Ek wil vanmôre vir u sê, bly nederig voor die Here. Want as jy nederig bly, dis dan wanneer God u kan gebruik. Hy kan net niks uit iets maak nie, hy kan nie met iets enigiets maak nie. So as jy wil iets wees vanmôre, dan kan jy nie 'n prediker van môre wees nie. Jy is in opleiding nou besig om môre se predikers te word. Maak nie saak van die ouderdom nie. Ouderdom het nie saak met God nie, want hy is 'n ewige God. Halleluja. Hy kyk nie na jou ouderdom nie. Soos wat ek en jy ouer word, so vernuwe die gees inteendeel binne, dit word ek en jy al jonger. Halleluja. Dank die Here vir jou ouers vanmôre en so, ek het nog baie van hierdie ouens gesien. Hy spring weg vol moed. Maar as jy hom so rukkie dop hou, dan sien jy, wow, sy battery word pap. En as jy hom weer soek, dan hy so groot in homself word, jy kan niks met hom doen. Niks. Hy moet eintlik weer terug gaan na die tekenbord en hy moet oorgeteken word van vooraf. En dis wat die Here sê, wat die pottebakker moes doen. Hy moes die voorwerp weer breek. Hy moes hom weer van vooraf 'n ander een maak. Want eers het dit misluk. Dit misluk deur grootmanskap. Hoor vanmôre die woord van die Here kerk. Moet niks in jouself dink nie. Laat jou naam jou vooruit gaan. Ander ouens sal oor jou praat. Moenie jy oor jou self praat nie. Jesus sê, ek praat nie oor myself nie, want dan sê hulle ek jong. Ander ouens praat oor my, want hulle praat die waarheid. Amen. Halleluja. As ouens wat sleg praat van jou, dan God, hy vat al hy slegte goed, en dan maak hy dit in goeie seëninge, en dan gee hy dit vir jou uit. Loof die Here. Halleluja. Laat hulle sleg praat oor jou. God het dit nodig, want hy wil 'n seëning vir jou maak. Maar moenie soek dat hulle sleg met jou praat, oor jou praat nie, en jy skuldig is daar nie. Oh, dan werk dit verkeerd aan. So, kom ons bly maar daar weg. Loof die Here. Dis moeilik om die Here te dien. Amen. Dis moeilik om die Here te dien. Amen. Wat ek het weer sê. Dis moeilik om die Here te dien. Amen. Weet jy hoekom? Ja. Want ek moet hierdie dop afbreek. Na niks. As ek by die Here kom. Die vlees moet heeltemal doodgaan. En hy moet heeltemal onderdanig word. Met ander woorde, die ou ding het nou verby gegaan. Ja, alles het nou verby nie kom. Prys God. Is dit nie wonderlik as ons dit kan sien nie? Loof die Here. Maar om hierdie ou af te breek, hy wil hy afgebreek word. Jy sê my nie. Wie ken ons? Hulle sit ons vanmôre op. Halleluja. Maar my broer wat eerlik sê, jy sê. Loof die Here. Kom ons kyk. Daar's twee goed. Wat die Here soek in 'n prediker en 'n werker van môre en van vandag. Die eerste ding is, skryf dit neer.
As hy nie beheer oor sy liggaam het nie, is hy in die moeilikheid en hy kan nie 'n werker vir die Here wees nie. Skryf daar, beheer oor jou liggaam. Jy jou liggaam sê, jy gaan vashou, boetie. Dan moet hy nie vir jou sê, wat jy waker het. Ons gaan vas, want ek hou vas. En dan vas jy nooit nie. Nee, jy moet beheer oor jou liggaam. Dit wat jou oë sien, dit mag jy nie begeer. Jy moet beheer hê oor al jou sintuie. Jy moet beheer hê oor hierdie ouetjie, want anders bring hy jou 'n groot ellende. Amen. So die dag as ons by die Here uitkom, moet ons hierdie ou heeltemal afbreek. Amen. En dan kom God en hy bou hom weer van niets af oor. En dan kom ek op 'n dag en ek sê, nou leef ek nie meer nie. Mag Christus Jesus leef nou. Halleluja! Okay, so dis die eerste ding, beheer oor sy liggaam. Die tweede ding, hy moet kan luister. Luister, as ek sê luister, gehoorsaam wees aan God se woord. Hy moet luister en hy moet ag gee daarop. Dis die twee goed wat by 'n werker moet wees. Okay. Luister, ook luister na ander ouens se probleme. Hy moet 'n goeie oor. Hy moet kan luister vir die stem van die Heilige Gees wat met hom praat. Hy moet fyngevoelig wees. Hy moet nie sy eie ding doen nie. Hy moet dit doen waarvoor God hom geroep het en hom daar gestel het. Halleluja. Amen. Prys God. Prys God. Ons is nou nog op lekker grond. Amen. Sien julle smile nog. Loof die Here. Hou dit. Hou dit vir julle. Loof die Here. Oh, halleluja. Die Here kom en hy gee vir ons 'n dienskneg wat sleg is. Hy gaan hier die eerste 2 en hy sê mooi so goeie getroue dienskneg. Want hulle was getrou en dit wat die Here vir hulle gegee het om te doen, dit het hulle gaan doen. Die tweede een, hy het nou minder verantwoordelikheid ontvang, maar hy het nog steeds sy verantwoordelikheid verdubbel. Hy het nie by dieselfde gebly nie. Dis wat God wil hê. As ek en jy dieselfde is as gister, het ek en jy teruggeval vandag. Amen. Ek gaan dit weer sê. As ek dieselfde is as gister, het ek teruggeval. Ek moet elke dag verbeter. Paulus sê ek sterf dag na dag, sterf ek hierdie ou af. So met ander woorde, ek moet verander. Hoekom moet ek verander? Sodat ek 'n verandering by ander kan bring. Amen. Jy verander nie omdat jy 'n smart boetjie wil word nie. Nee, jy verander sodat jy ander kan help verander. Amen. Prys God. Ek het gedog jy wil al 'n paar ouens in die kerk rond, maar ek sien dis môre dood nie vanmôre. Dis leegheid, broers. Dan om so 'n bietjie uitkrap vanmôre. Hierdie stukkie stof. Sal ek vanmôre sê hierdie stukkie aarde wat hier staan. Ons is mos almal stof. Dit is so. Nou die aarde het tot stof sou ons weer terugkeer. So wat is hier? Dis 'n stukkie aarde wat hier staan vanmôre, né? Moenie hom net so kyk nie. Hy kan draai as hy wil, hoor. Hy kan verkeerde kant toe omdraai as hy wil, hoor. Onthou dit? Ons moet van hierdie stof ontslae raak. Stof moet terugkeer. En ons moet God in gees en in waarheid begin dien. Amen. Ons is niks meer met stof te doen het. Halleluja. Prys die Here. Nou wil ek vanmôre sê, sommer net so iets wat ek al gedink het. In hierdie stukkie aarde is 'n klomp goed begrawe vanmôre. Onthou jy die skrif wat ons gelees het? Die dienskneg het gegaan, toe gaan begrawe hy hierdie talent binne in die grond of in die aarde. Nou jy dit? En toe die Here kom, toe sê die Here, toe gaan haal hy begrawe hom kom jy uit en toe bring hy by die Here en sê ek geweet jy's 'n harde man. Sê die Here, want jy's sleg en lui. Hierdie stukkie aarde het vanmôre 'n paar goed wat ek en jy begrawe het wat binne in hom is. En as ek en jy dit nie gaan uitgrawe en gebruik voordat die Here kom, het ek en jy moeilikheid, want dan gaan hy sê jou nuttelose dienskneg, vat hom en werp hom in die ewige duisternis in. Dis so, amen. Is hy by my? Amen. Is hy by my? Verstaan jy? Ons gaan dit vanaand hê.
stukkie aarde is daar verantwoordelikhede wat God jou en my gegee het, wat van hulle vanmôre begrawe is in hierdie ouetjie. En God wil vanmôre met sy kerk praat en sê, julle gaan vanmôre opgrawings doen in hierdie plek, en julle gaan daai verantwoordelikhede uitgrawe, en julle gaan daar van daai verantwoordelikhede nog 'n verantwoordelikheid en nog 'n verantwoordelikheid bykry. Roep jy nou 'n lei Christen? Kom ek vertel jou. Suster, ag, wil jy nie vir ons net hierdie ou tafeltjie vat en daar agter gaan sit en vir ons so 10 koppies daar bo op sit en ag pastoor, ek het nou regtig nie nou tyd nie. Ek het nou gou iets anders om te doen en kan jy al hierdie tekens sien of daai sware sug. Oh, hy sug val groei ding nooit weer nie. Alles vrek af. Hoor wat ek sê vanmôre. Dit gaan reg deur van hierdie huis af tot by jou huis, by jou eie huis. As ons vanmôre praat van lui, dan praat ons van lui. Party mans is te lui om hulle onderbroek by die shower op te tel en om in die wasgoedmaatjie te gaan gooi. Sy vrou moet dit kom doen. Dis lui. Dis 'n skande voor die Here, broers, dat ons so verval het, dat ma agter ons alles moet doen. Dis 'n skande voor die Here dat ek werk toe gaan in die môre en ek het nie my bed opgemaak nie. Ja, maar die bediening moet dit doen. Nee, broer, jy moet dit doen. Die bediening het ander werk om te doen. Dis 'n skande voor die Here as ek die aand gaan slaap en jy lê 'n hele bak vol skottelgoed. My ma het altyd gesê, en as jy nou moet siek word in die nag, en ander mense moet nou hier kom, en dan kry hulle al die veel skottelgoed, jy was hierdie skottelgoed. My ma het iets geweet. Dis luigheid. Ek wil vanmôre vir die sê kerk van die Here, as ons luigheid kweek, dan sal ons lui wees. En daar is baie van ons wat in die kerk van die Here luiheid gekweek het. As 'n vrug aan die boom. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor God. Amen. En daardie verantwoordelikheid is om te gaan en disippels te maak daar buite, maar die ouens wat dit nie doen nie, sit vanmôre as lui en nuttelose diensknegte in God se liggaam wêreldwyd en hier by ons en oral. Dis so. Amen. Christus het nooit 'n leiderdisipel aangestel. Nooit nie. Hy het ouens uit hulle werk uitgevat. Matteus was besig om te kollekteer. Toe roep die Here hom, hy sê, volg my. Petrus was besig om vis te vang en die Here sê, kom, volg my. Elke ou was besig om te werk. Die Here hou nie van lui mense nie. Ons sien dit nie met lui mense. Omdat hierdie dienskneg lui was, het hom in die buitenste duisternis laat werk. Ek wil sê, as ek en jy 'n vrug van luiheid gekweek het in ons lewe tot nou toe, gaan ons 'n bietjie sukkel om ontslae te raak van daai vrug vorentoe. En dit sal net genade van God af wees wat jou en my gaan help om van daai ding ontslae te raak. Hoor vanmôre die woord van die Here. Amen. Ek het nou gesien. Die dag waar ek nog in die fabriek gewerk het ons 'n klok gehad. Jy weet almal waarvan ek praat vanmôre. En jy het 'n kaart gehad met jou naam op. En jy moes daai ding klok. En jy word betaal volgens die minute wat op daai kaart geklok is. Ek het nou gehad, dit sal my gewerk het. Ek kom so 6:15 by die werk, ons stel om 7 uur in te klok. Jy word nie betaal vir die 15 minute wat jy vroeg is nie, maar daar's nog 'n paar goed wat ou wil doen voordat die klok lui. Ai ou, sal daar rond staan. Tot hy sien, daar's 2 sekondes voor dit 7 uur is. Dan druk hy gou die klokkaart in en dan loop hy in die werk.
Daai selfde ou het ek dopgehou. Vanaand as ek huis toe gaan, ek kom so kort op as 5 beteken want ek nog 'n paar laaste goed wat ek gou wil doen. En so wat ek pla my nie. Die Here het my geroep om hierdie werk te doen en ek doen dit. Ek doen dit nie vir my nie, ek doen dit asof ek dit vir die Here doen. En daarom is ek presies daarin. Dan kom hier jou 5 to 5. 10 to 5, dan slyp hy al so rond, dat hy al sy goed laag gepak. Dan slyp hy so 'n bietjie rond, en gaan toilet toe, en so, en dan kom hy, en presies 5 uur. Dan druk hy die klokkaart en klok, dan gaat hy huis toe. Hy is nie net 'n luiaard nie, hy is 'n dief ook. So ek wil vanmôre vir u sê, luigheid bly nie by luiheid nie. Dit maak 'n dief van jou aan die einde van die dag. Kerk van die Here, ek wil hard praat met u vanmôre. Oor een woordjie verantwoordelikheid wat God vir sy liggaam gegee het. En ek en u moet daardie verantwoordelikheid uitvoer. Want dit is wat sy hande en sy voete sit hier vanmôre en oor die hele wêreld en die hele liggaam van Christus. Dit is sy hande en sy voete. Ek kan nie my goed afskeid na my broer toe nie. Ek kan dit nie afskeid na my suster toe nie. Daar moet 'n tyd kom wat ek sê, Here, maar iets vir my verantwoordelikheid gegee. Ek kan dit nie aanhoudend begrawe nie. Ek moet dit doen. Halleluja. Lyk of ek raas vanmôre. Nee! Ek is nog in die begin. Ek raas nog niks. Ek wil hier 'n ding wys. Hier is môre se ouens wat hier gaan staan en preek. Moenie jouself onderskat nie. Moenie jouself onderskat nie. Hoor wat ek jou vanmôre sê. Ken jouself so. Daar was 'n dag wat God jou geneem het as 'n pyl uit sy koker. Jou naam was op daai pyl geskrywe. Hy het op sy boom gesit, Jesus Christus, en hy het hom geskiet na 'n doel op die aarde. En ek en jy vanmôre daar die pyl, en ons is op pad na daardie doel toe. Halleluja! So jy moet nie jouself so minderwaardig ag vanmôre nie. Jy het 'n naam op. Nog voordat jy in jou moeder se skoot gevorm was, het ek by jou naam geroep, sê die Here. Jou pa het nie die naam so uit sy kop uitgekry nie. God het die naam in sy kop gegee. Daarom het jy vandag hierdie naam, hy het jou by jou naam geroep, voordat jy nog in jou moeder se skoot was. Amen. Dan praat hy van aborsies. Sies, dis 'n skande hoeveel moord hulle besig is om te pleeg, maar hulle gaan vir elkeen voor God staan. Ek wil sê vanmôre, hierdie ou pyltjie, hy kom deur al die winde en die storms. Maar as jy by die Here bly, maak nie saak hoe die duiwel se winde waai rondom jou, die storms nie. Daai pyl is seker op pad na die doel toe, waarvoor God hom geroep het. Maar die geheim is om by God te bly. Nou gaan jy dit maak. Halleluja. Jy kry broers en susters wat jou ook so 'n bietjie stap, wat jy so 'n bietjie skeef gaan. Maar dan God, as jy by die Here se voete bly, dan kom die pyl weer reg en dan gaan hy weer aan. Halleluja. Prys die Here. Ek wil een ding sê vanmôre. Loof die Here. Ek wil een ding sê vanmôre. Broer Oos, ek wil een ding sê vanmôre. Halleluja. Hoe gaan ek dit nou sê? Stryd. Ek wil een ding sê vanmôre. Baie van ons wat lui is, raak kwaad vir 'n ou wat vurig van gees is. Amen. Maar hier wat as hy naby my kom en lyk of ek party soek. So besig is hy maat. Ek het ook in die bou kontrakteer en daai jare was dat ek nou span. So 28 en 30 mense wat so by werk. Hulle daar. Prys God, my gebrei. Daai veg en my gebrei. Halleluja.
Prys die Here, ek het baie daar in die bakkie gesit en hele bid voor die Here. Sê, Here, wanneer gaan U my uithaal uit hierdie goedheid? Here sê, wanneer jy oorwinning gekry het, sê, o, Here, maar soos dit vir my lyk, wil ek nie oorwinning kry oor hierdie goed nie. Here. Maar dan God, daar was 'n dag wat hy my raak gesien het en gesê, okay, kom. Ek het werk vir jou. Amen. Halleluja. Maar ek wil jou sê vanmôre. Nou kort ek nou, dan sal daar 'n paar wat dringend afgehandel moet word en ons kort nou baie meer werksmense. Dan gaan soek ons hulle, dan staan hulle so langs die pad. Dan stop ons nou daar aan die leiers, dan kyk ek hulle so vinnig deur. Ek gebruik ook maar die bietjie onderskeiding met die ding jy het. Dan laai jy hom op, hy's lewendig, jy misgis jou betekenis so ver, jy slaan hy bal so ver, dis ek sê. O, prys die Here, dan laai ons aan. Dan gaan ons nou uit. Dan kom ons nou daar by ons werksplek, waar ons nou moet werk. Jong, dan watch ek hierdie nuus, gryp 'n graaf, vurt, jy moet sien, wow, die rood trek. Dit lyk op my manne parking soek, dit lyk hulle stilstand, hierdie nuwe manne werk hier rondom hulle, Here, wat gaan die happening werk, hierdie mense? 10 tyd, breek aan, na 10 tyd, dan sleep jy die vurt so. Dan dink jy, maar die man, en nou so goed, hy was dan nou so besig, wat gaan nou met hom? Eendag toe kom ek agter die kant van die byn. Toe kom ek agter, my man, as die nou kom, dan sê, hey, hier werk ons nie so nie hoor, hier werk ons met hierdie spoed, en klaar, as jy nie so wil werk nie, dan werk ons jou jy. Daar is slegter, as my eie mens, na die tyd. Ongelukkig, weet ek dit ook in die huis van die Here gesê. Jy kry 'n maat wat vol van die Here is, hy kan die gou-gou 'n paar stap maak. En nou, sy slegter is die klomp raas. Amen. Hallo, jy moet saam met my praat vanmôre, halleluja. As dit net ek wat die pad geloop het. Hoor wat ek jou sê, as jy môre se prediker wil word, moet jy jou gereed maak vir 'n paar stappe. Jou eie boeties gaan jou bietjie stamp, as jy bietjie lewendiger as hulle is, en jy bietjie vuriger van gees as hulle is, hulle gaan gou 'n ding kry om vir jou te sê. Is dit so? Wees God. Hier is al 'n paar wat saamstem vanmôre. Ons is al meer as 3. Broeder, loof die Here. Dit gaan nie lyk dit vir my hoor. Halleluja, ek het eendag sê, ek het by 'n maatskappy gewerk hier aan Bos. Ek adverteer nie nou nie, hulle bestaan nie meer nie. Hulle het hulle naam verander. Maar by hulle gewerk. En ek was nou in 'n hoë posisie aangestel daar. En hulle het my, ons het 'n Chinese gehad waarvan ons nou goed ingevoer het van oorsee af. En hierdie is nou die groot baas in hierdie plek waarvan ons goed invoer. En ons gaan haal hierdie ou by die lughawe. Ek en my direkteur gaan haal hierdie ou by die lughawe. En nou ry ons, en terwyl ons nou so ry, ek praat in daardie vroeë 90's. Terwyl ons nou so ry ons by die parke verby. Dan sien jy hoe lê klomp mense in die parke, vreeslik baie. En hierdie Chinese kom na daar en nou nie meer hou. Jy weet, dis die eerste keer dat hy in hierdie land is. En hy kyk so, gaan ons weer by 'n park verby en hy sê vir my direkteur, hy sê, what are those people doing? My direkteur is op nie op sy mond geval nie, hy sê, they are working. En hy het my direkteur so snaaks al gekyk, working? Hy sê, yes, they are working. En die Chinese het stil gebly en hy het so 'n weekie saam met ons getoer en klomp goed gedoen, maar hy was slim. En hy het agtergekom, hierdie direkteur was besig om 'n gek te maak vir hom, om gek te skeer met hom. En die dag het ons hom terugvat lughawe toe. Toe ry ons nou weer die pad en ons gaan in die park verby. En hy kyk so, hy sê, oh, some more working.
Some more working, sê my direkteur. Toe die nou om uitgevang, toe vind hy nee, want dis die werk, hulle lê sleg daar die parke.